rondom hulle, soos 'n gordijn wat nie weer oopgaan nie. Diana se oë bly vasgevang in syne. Wat is jy regtig? Fluister sy, hy kyk weg, asof die waarheid swaar weeg. Iets wat lankal moes verdwyn het. Die wind sig deur die gebreede venster. Die huisie kraak amper levendig. Hy tree terug, skadu's gly oor sy gesig. My naam is Adrian, sê hy uiteindelik. En jy moet nou gaan. Maar haar voete bly vas. Jy sê dit. Maar jy wil nie ek moet gaan nie. 'n Stilte. Dan 'n halwe lag, bitter en mooi. Jy sien te veel. Hy beweeg skielik vinnig, 'n flits. Amper onsigbaar en staan weer voor haar. Haar asemhak, sy hand ras teen die muur langs haar kop. Keer haar in. Nie hard nie, maar beslis. Jy verstaan nie die gevaar nie, fluister hy, nader nou, sy asem kou teen haar nek. Ek het lanklaas iemand so. Hoor, vra sy, haar stem bewerig. Jou hart, sê hy sê. Dit roep my. Haar pols bons, asof dit sy naam klop. Toch lig sy haar hand en raak aan sy bors. Geen klop nie. Net stilte. En jy vra sy. Wat roep jou terug? Vir 'n oomblik breek die donker in sy oë oop. Iets ouds. Iets seer. Jy. Die woord hang tussen hulle breekbaar soos glas. Toe. 'n geluid buite. 'n tak kraak. Stadig. Te doelbewus. Adrian se houding verander onmiddellik. Sy oë word skerp, gevaarlik. Jy is nie alleen hier ingestap nie, sê hy. Wat bedoel jy? Hy gryp haar hand. Ijskoud. Sterk. Hulle het jou spoor gekry. Wie? Maar hy antwoord nie. Die deur klap oop met 'n harde slag. Die wind storm in soos 'n dier. In die deuropening staan 'n figuur, donker, onduidelik, maar menslik. Anter, Adrian, sê die stem, laag en dreigend. Jy weet die reëls. Diana voel hoe sy greep stywer raak. Sy is myne nie, sê Adrian, maar sy is ten twyfel. Die skadu stap nader. Alles wat die boot inneem, behoort aan ons. Diana's hart klop wild. Adrian draai na haar, sy oë nou vol besluit wat alles kan verander. Hardloop wanneer ek sê, fluister hy. Ek gaan nie. Diana. Sy naam op sy lippe klink soos 'n belofte. Of 'n waarskuwing. Vertrou my. Die skadu glimlag effens. In die nag hou sy asem op. Waar is Adrian? Die figuur kantel sy kop. Die figuur se glimlag rek soos 'n skeer in die donker. Nou, fluister Adrian. Maar Liana beweeg nie. Hardloop sny sy stede deur die lug. Sy skrik, draai en haar voete slaan teen die houtvloer, dan buite, die koue grond onder haar. Die woud slak haar weer in, takke klap teen haar arms, asemruk in haar bors. Agter haar baarse geluid los nie heeltemal menslik nie. 'n skree, 'n botsin. Stilte. Te stil. Adrian roep sy, haar stem verlore tussen die bome. Geen antwoord. Sy stop. Haar hart weier om verder te hardloop sonder hom. Die nag voel skielik leeg. En gevaarlik, toe hoor sy dit. Nie agter haar nie. Langs haar. 'n fluister teen haar oor, hy kan jou nie red nie. Sy draai skerp om haar, daar is niks. Net mis wat soos asem beweeg. Haar keel trek toe. Jy behoort nie hier nie, gaan die stad aan, sag en koud. En toch, ruik jy na hom? 'n skadu vorm stadig tussen die bome. Hoor, dinner, hoe wat lig vang soos glas. Diana tree terug. Waar is Adrian? Die figuur kantel sy kop, besig om te kies. Tussen hange en haat. Haar mag draai. Jy lieg. Doen ek die skadu glimlag weer. Jy het sy oog gesien. 'n ritsel agter haar. Sy draai en daar staan hy. Adrian. Maar iets is anders. Sy oë, nie meer net donker nie, dit groei sagrooi. Soos skole wat asemhaal, sy bors beweeg vinnige. Asof iets in hom beklei. Adrian. Fluister sy. Hy kyk na haar, en vir 'n breekdeel van 'n oomblik is hy weer daar, die man wat haar naam gesê het soos 'n geheim. Toe val sy blik na haar nek. Die stilte kraak. Moenie nader kom nie, sê hy, sy stem rou, gebreek. Maar sy stap vorentoe. Jy het gesê ek moet jou vertrou. Sy oë sluit styf. Sy hande bal vuiste. Jy maak dit onmoontlik. Die skadu agter haar lag sag. Sien jy, liefde is net 'n ander soort dors. Adrian se oë flits oop woedend. Bly uit my kop. Hy beweeg vinnig om te sien en staan skielik tussen haar en die ander figuur.
Vat haar en jy vat oorlog, sis hy. Die skade se glimlach verdwyn. Jy sal weer alleen eindig, Adrian. Jy altyd doen. Nie vanaand nie. 'n wind ruk deur die bome. Die spanning sny soos ys. Adrian kyk oor sy skouer na Liana. Hierdie keer sagter. As ek hierdie keer kies, is daar geen terug nie. Sy slak, maar haar stem bly sterk. Dan kies reg. Vir 'n oomblik staan alles stil. Toe, 'n besluit, die Adrian draai. Nie na die donker nie, maar na haar. Koue asem teen haar lippe voel. Die wild hou stil, asof selfs die bome wag vir sy keuse. Kies begin hy, sy stetterlaag. Amper breekbaar, die skade agter hulle beweeg, ongeduldig. Moenie dwaas wees nie, Adrian. Jy weet wat jy is. Adrian se oë bly op Liana sin. Vir 'n oomblik lyk dit asof die wêreld net uit hulle twee bestaan. Ek kies haar. Die woorde sny deur die nag. Die skadies is kwaad. Dan kies jy oorlog. Dan is dit so, en word Adrian by sig kalm. Skielik ontplof die stilte. Die skadu beweeg vorentoe. 'n flits van donker en krag, Adrian draai en bots teen hom. Hulle liggame beweeg vinniger as wat Liana kan volg, takke breek, grond spat. 'n dierlike energie vul die lug, kan roep Adrian weer. Maar hierdie keer hardloop sy nie. Ek los jou nie, skree sy. Hy kyk vlugtig terug, woede en vrees men in sy oë. Jy verstaan nie. Die skadu gryp hom van agter, ruk hom weg. Adrian se kop ruk terug, sy tande ontbloot skerp, gevaarlik. En toe gebeur dit. Die reuk van bloed. Liana het haar hand oopgesny teen 'n skerp tak sonder dat sy dit besef het. 'n dun rooi streep glinster in die maanlig. Alles vries. Adrian se oë val daarop. Die wêreld kantel. Hardloop fluister hy, maar sy stem is anders nou dieper. Hanner, sy stap nader. Adrian kyk na my. Hy skat sy kop asof hy teen iets beklei. Moenie naby kom nie, maar sy vat sy gesig tussen haar hande. Kyk na my, sê sy syd. Vir 'n breekdeel van 'n sekonde net een kom hy terug. Sy oë verander. Die rooi verdof. Liana, fluister hy. Pynlik, die skade lag agter hulle. Hy sal jou breek. Maar Liana staan vas. Dan laat ek hom nie alleen breek nie, sê sy. Die woorde land soos lig in donker water. Adrian se asem ruk. Sy hand bewe effens teen haar pols. Maar die bloed stadig vloei. Hy buig vorentoe. Die nag hou sy asem op. Maar in plaas daarvan om te byt, druk hy sy voorkop teen hare. Jy is my einde, fluister hy. Of jy begin, antwoord sy. Agter hulle trek die skade stadig terug, sy oë smal. Hierdie is nie verby nie, sê hy koud. Die wat vat altyd trek wat aan hom behoort. Hy verdwyn in die mis, soos 'n droom wat nie klaar gedroom is nie. Die stilte keer terug. Maar alles het verander. Adrian trek stadig weg, sy oë weer donker. Maar nie leeg nie, jy moet nog steeds kan, sê hy sir. Liana skat haar kop. Nie sonder jou nie. Hy kyk na haar lang. Asof hy 'n lewe oorweeg wat hy nooit gedink het hy kon hê nie. Toe vat hy haar hand. Dan bly jy, sê hy. Die woud fluister weer. Maar hierdie keer klink dit anders. Fluister nie, maar 'n laag pulsende dreun soos 'n hart wat onder die grond klop. Liana voelde deur haar voete. Wat was dit? Adrian se greep om haar hand styf. Die woud het geluister toe ek kies. Sy oë skandeer die donker. En nou kies dit terug. Mis begin dikker wolk krul om hulle enkel soos beke slange. Die bome lyk skielik nader, krommer, asof hulle vorentoe leun om te sien. Kom, sê hy, krek haar saam. Die huisie dis nie net 'n skuiling nie. Dis 'n grens. Hulle hardloop. Takke vee oor hulle, die maan breek en skerwe deur die blare. Agter hulle ritsel iets wat nie heeltemal loop nie, dit gly. By die huisie slaan Ade aan die deur toe en druk sy palm teen die hout. Vir 'n oomblik gebeur niks, toe flits 'n dowwe lig onder sy hand. Sis ou en kwaad weer wakker word. Wat doen jy, vra Liana, asemloos? Onthou, sê hy. Ek maak die plek onthou wat dit is. Die mure sug. Die vloer onder hulle word stil. Buite stop die ritsel. 'n skadu vorm teen die venster, lang en dun, maar dit kom nie binne nie. Die grens hou, fluister Liana. Vir nou. Hy laat sak sy hand. Die lig doof. Die stilte wat volg sagter, maar nie veilig nie meer soos 'n dier wat rus met een oog oop. Liana kyk na hom. Jy het gesê daar's geen terug nie. Wat beteken dit vir jou? Hy draai stadig na haar.
Dit beteken ek het die woud teen my. In my eie soort. 'n fyn glimlach, sonder vreugde. En waarschijnlijk my eie honger. Sy stap nader, stadig, doelbewus. Dan leer ons dit saam teen. Ten hy lag sag, ongeloof in die klank. Dis nie 'n perd nie, Liana. Dis 'n storm. Dan staan ons in die reën, antwoord sy. Die woorde hang tussen hulle soos warm asem in koue lug. Adrian kyk lank na haar so lank dat dit voel asof hy elke moontlike toekoms in haar oë lees. Toe lig hy sy hand en raak liggies aan haar wang. Hierdie keer is sy aanraking nog koud, maar minder skerp. Soos ijs wat begin smelt, daar's 'n manier, sê hy uiteindelik. 'n belofte wat die woud ken. 'n binding. Dit kan my onderstil maak. Solank jy leef. In die prys vra sy. Hy huiwer. Dit bind jou ook. Aan my. Aan hierdie plek. Vir altyd. Vir so lang as wat die woud jou naam onthou. Sy dink nie lang nie. Wys my. 'n flits van iets in sy oë vrees gemeng met hoop. Jy vra nie klein dinge nie. Ek het nie klein gevoel sedert ek jou ontmoet het nie. Buite skuif die skadu weer verby die venster, ongeduldig. Adrian knik, stadig. Kut. Maar as jy eers die kring betree, kan jy nie halfpad terugdraai nie. Hy lei haar na die middel van die kamer. Met sy voet vee hy die stof weg en ontbloot ou merke in die vloer, 'n sirkel, fyn gekerf. Vol tekens wat soos wortels lyk wat in mekaar draai. Sterk binne, sê hy. Sy doen. Die lig verander. Warmer, maar digte. Die sirkel lyk dof. Tot 'n enkele druppel bloed van haar hand val in die houtrak. Die tekens ontwalk, 'n sagte gloed. Sis maanlig wat onder die grond brand. Ek drink jy ook in daar. Hou my hand, fluister hy. Sy vat dit. Die kring begin asemhaal. Hou na my, sê hy, sy stem nou op en benie sy ei nie. Wat gevind is in die donker. Wat gevind is in die donker. Fluister sy, word gebind in die lig. Word gebind in die lig. Die gloedklim draai om hulle soos 'n stil vlam. Buite klap iets teen die deur, kwaad en honger. Adrian se oë bly op hare. Laaste kans, Liana. Sy druk sy hand stywer. Ek het klaar gekies. Die sirkel flits helder. In die woud. Luister. Groeiende. Die lig van die sirkel baars oop soos 'n stil ontploffing. Liana se hand klou aan Adrian se, maar dit voel skielik anders. Nee, nie koud nie. Maar kragtig. Iets stroom deur hom. Deur hulle albei. Sy trek asem skerp in. Wat gebeur? Adrian antwoord nie dadelik nie. Sy oë sluit, sy gesig gespanne, asof hy teen 'n onsigbare ketting tred. Toe stilte. Die lig verdwyn. Die sirkel gaan dood. Maar die wêreld is nie dieselfde nie. Adrian se oë oop. Nee, rooi nie. Nie donker nie. Menslik. Vir die eerste keer. Hy kyk na sy hande, asof hy hulle nie herken nie. Ek kan nie jou hart hoor nie. Liana se oorek. Is dit goed? Hy kyk op na haar. Sagte. Rustiger. Dit beteken. Ek wil jou nie seer maak nie. Buite kraak 'n dak hard. Hulle albei kyk na die deur. 'n Stel dieselfde skadu maar nou nader, skerper. Jy het dit gedoen? Jy het jouself gebreek. Adrian se gesig verhard weer, maar anders as tevore. Minder dier. Meer min. Of myself teruggekry, sê hy. Die deur begin stadig oopgaan. Sonder dat iemand dit raak. Die mis rol in. En hierdie keer. Is hy nie alleen nie. Meer skaties vorm agter hom. Stil. Wagend. Liana se hart begin weer vinniger klop. Hoeveel is daar? Adrian trek haar effens agter hom in. Genoeg om 'n oorlog te begin. Die eerste skatie stap en ook koud en oud. Jy het die reëls gebreek, Adrian. Jy behoort nie meer aan ons nie. Goed, antwoord hy kalm. Want ek kies haar. Die skadu kyk na Liana. Langer hierdie keer, dan vat ons wat jy gekies het. Die lug word swaar. Adrian zijn vleitjarts na haar, hou vas. Nie weer nie, fluister hy. Die eerste aanval kom soos weerlig. En hierdie keer, veg hy nie as 'n monster nie, maar as iemand wat iets het om te verloor. Wat te vroeg wakker geword het. 'n Fyn patroon soos wortels wat onder haar vel groei, polsliggies, elke klop 'n fluister van die woud. Dis, bang, sê sy. Haar asemkot. Adrian gryp haar hand, sy duim lig oor die merk. Die gloed kalmeer vir 'n oomblik, asof dit hom herken. Sy oë word donker van besef.
Die woud het jou nie net gebind nie. Dit het jou gekies. Gekies vir wat vra sy. Buiten skuif die mis nader, druk teen die venster soos 'n see wat wil inbreek. 'n Stem, vaag maar duidelik, glyd deur die hout, vir balans. Adrian trek haar weg van die deur. Moenie luister nie. Maar Liana hoor dit binne haar ook, 'n tweede hartklop sag. Vol belofte en gevaar, ek kan dit voel, fluister sy. Die pad, die bome, selfs jy, hy verstil. My, sy kyk op na hom, oowyd. Nie jonger nie. Jou, mens, die woord tref hom soos lig wat lang weg was. Hy kyk weg stram. Nie daarop vertrou nie. Dit kan verander. Of dit kan groei, antwoord sy. 'n Skadu gly oor die vloer nie deur die deur nie, maar deur die skadu self. Die leier staan weer daar, maar alleen hierdie keer, sy vorm skerper, meer werklik. Interessant, sê hy, kyk na Liana se pols. Die woudse merk. Ek het gehoop dit zou net 'n binding wees. Adrian 2 vorentoe. Gaan weg. Ek het 'n aanbod, sê die leier, amper hoflik. Die woud soek balans. Hy kan dit gee. Of ons Liana vir ons. Die wat oorleef het deur die eeuwe, antwoord hy. Ons hou die orde. Sonder ons word die woud te honger ding. Adrian se kak span. Jy praat van orde soos 'n ketting. En jy praat van vryheid soos 'n leuen, sê die leier. Kies, meisie. Bly by hom en word 'n teiken. Of kom saam met my en leer wat jy is. Die merk op haar pols gloei helderder trek soos 'n kompas. 2 rigtings. 2 wêrelde. Diana kyk na Adrian. Hy sê niks. Net daardie stil, gevaarlike hoop in sy oor die soort wat maklik breek. Sy haal diep asem. As ek saam gaan los jong. Die leier glimlag effens. Vir nou. Diana, nie, sê Adrian, sy het maar dwingend. Sy draai na hom. Ek kies nie tussen jou en die woud nie, fluister sy. Ek kies 'n manier om ons altwee te red. Hy skat sy kop. Jy weet nie wat dit kos nie. Dan leer ek. Die kamer word kouer. Die leier steek sy hand uit. Kom. Diana kyk en laaste keer na Adrian. Die wêreld krimp tot daardie kyk 1000 woorde, geen asem. Vertrou my, sê sy. Hy sluit sy oë vir 'n breekeel van 'n sekonde en knik klein. Gebroke, sy vat die leier se hand. Die merk brandvel ligbaar soos wortels wat lig drink en die huisie verdof om haar. Die woud vol oop pad na plekke wat nie op kaarte leef nie. Adrian bly alleen agter. Maar net vir 'n oomblik. Want in die skadu van die deur beweeg iets anders, 'n ouer. Stiller teenwoordigheid, 'n fluister wat nie aan die leier behoort nie. Sy is nie syne nie. En ook nie joune nie. Adrian se oë vernou. Wie's daar? Die mis glimlag sonder 'n gesig. En die spel word groter. Groeiende. Het begin draai soos rook wat asemhaal. Adrian staan doodstil, elk spier gespanne. Toe stap sy uit die donker. 'n Vrou. Bleek soos wintermanlig, geklee in swart wat soos vloeibare skadu oor haar vel val. Haar hare hang lank oor haar skouers, silwer tussen die mis. Maar dit is haar oë wat Adrian laat verstyf koud, oud, gevaarlik beken. Jy leef nog, sê sy sê. Adrian se stetter word ijskoud. Serapine. Die naam val swaar in die huisie. Sy glimlag effens. Ek het gehoor jy het weer 'n hart probeer kry. Hy beweeg nader, beskermend, al is Diana nie meer daar nie. Jy moet nie hier wees nie. En toch is ek. Haar blik gly na die dowwe gloei van die sirkel op die vloer. Jy het die merk wakker gemaak. Weet jy wat dit beteken? Adrian antwoord nie. Serapine stap stadig deur die kamer, haar vingers oor die ou hout. Die laaste keer wat die woud iemand gekies het hele dorpe verdwyn. Buite beweeg die bome sonder wind. Adrian se kak span. Diana is nie soos daardie stories nie. Niemand is, fluister Serapine. Tot die woord honger raak.